Hallo Marino. Joe, het kan je bij ons. Dan bij jou. Hallo Elise, ek sien nou net dis bitterkoutjie by ons. Wow, okay. Hey, dankie, dankie. Hallo Elsabie. Hallo Trudy. Hallo Elmarie. Hallo Marita. Okay, ek gaan so lank, ek gaan maar begin. Ons is nou wel min, maar ek dink ek moet begin. Want dis baie koud hier by ons. Ek soek eintlik my grynskertjie. Nou, hoekom Elsabie? Het jy rede gehad? Oké, okay, F. Ons werk met F nou. Eers. F is een pocket. Maar het jy nie taaiwerk opgesit nie, Elsabie? Hallo. Ek weet... Hallo Aziza. F. Kom hier voor vas. Nee, hier so. Wee! Wee are you waiting? Nee, jullie het nie alles gemis in die pen, maar ek het nou net begin hier. Ok, ek is nou bezig met F.
F komt aan die rechterkant met sy vouw teen die opening. Ek is nou bezig om my stukke aan mekaar te sit, Elsiepie. Ek het ons al klaar die album gemaak. Nee, ek het niks gedoen. Jy weet, hier is my album. Hier is my folio. Sorry, hierdie. Is E. E. Ja, en jy is heeltemal reg. Op F, hierdie is F. Oeh, gaat. In die middel. Ja, hierdie is E, Marita, en F gaan binnen in E in. Ok. Wat nou? Ok, so hierdie is E. Jammer, ouwens. Ek het net 'n fout gemaak. Ja, dit is ons die smalkant hier, Marita. So. Maar hy kom aan die voorkant. E en F plak jy, of E plak jy, en dan sit jy F binnen in. Ek het getroebie gekry, of gaan op. Goed, dan vat ons G. In die middel, daar maar, daar is F. Ek het hom in die middel geskool. Hier is ook een pocket. Hier kom aan die B.
binnenkant. Probeer om in die middel of so naby moontlik in die middel sit as moontlik. Hallo Chantel. Ok. Dis G. Nou wat ek hier wil doen, is ek wil hierdie double-sided types of backing afhaal. My ex Marita. Ek net gou hier toe plak. Gaan ek jou wys. Op G sê ek vir jou. Wacht. F is nie in die middel geskoor nie. F het ek vir jou gesê, score on long side at 6. Dit is verkeerd. Jy moet hom op die short side op 4.5 score. My G gaan ek in die middel vastsit, hier, net bokant of laat ek net my magneete wegsteek. Hier, so. Ok. Jy kan as jy wil, Elsabie. As jou magnete nie sterk genoeg is nie, maar myne is sterk genoeg, hy sit nog steeds vas. Goed. Dan H. Je in die middel gevouw. Dan maak je hem lekker plat. Ha, is jou foute met wat binnen in G gaan. Is jylle met my? Dit is vir my asof die gom nie wil plak in die winter nie jylle. Hallo Trora. Ja. Ja, Marita. Hier is sy opening. Want G kom hier in.
like so. Hello, Sir Lisi. Goed. Kan ik aangaan? Inside left doen ons nou eerste. So dit is nou I, J en K. Goed. Okay, so I kom hier met sy oog uit. Hallo Cheryl. Opening. Sê ek oog. Genade mense. Gaan so in. Met sy opening na links. Hallo Ronella. Julle, ons moet toch asseblief aan Karen dink. Karen Algera. Van Margate. Sy sê, hulle is nou al 2 dae toe, en hulle het gisterand wag gestaan, en hulle gaan weer vanaand wag staan, met die plundery wat nou aan die gang is. Onthou, sy is in een centrum. Net langs die skoorlijn, Elsabie, jy is heeltemal reg. Links, langs die skoorlijn. Goed. Hier is 'n flap. En K is 'n flap. Ek moet net kyk of dit Renai is, julle. Dit is sy.
Excuse mense. Hier is 'n flap links op die pocket. To your left. Nee, man. To your left. Op die pocket. My binnenbladzij is 230 gram. Hallo Maggie, welkom hier bij ons. En K kom aan die rechterkant. In de middel, Cyril. Moet hom asseblief nie meet nie. Merk hom nie. Marina is al terug. Like so. Ons is by K. L in die middel gevou. Dit is G se maatjie, nie G nie, wat sy naam? I se maatjie. Else B. Nee, dus L. H is die pocket se insert vir hierso. OK. So L kom hier binne. OK. Nou moet julle kop hou, ouens. Want nou gaan ons met 'n left en 'n right werk. OK. Jy het jou M. M wat jy op 'n half en op 'n 3/4 geskoor het. En dan moet jy 'n N. Die N is ook verkeerd. Ek het gewonder toe ek dit doen, toe dink ek, aan die middie, jy is nou verkeerd. Ja, ek is verkeerd.
moet jy op, julle, dit is nie een transmesh nie, gaan in elk geval hierdie goed toe plak. Half en op 'n 3/4 skoor op die kort kant. Dis ek om Elsie bietjie baie vraag gehad het. Hallo Anna Marie. Ek kon nie verstaan nie. Ek vra nederig om verskoning, girls. Nederig, maar ek het nie eintlik 'n verskoning. Anna Marie, wanneer tackle jy bietjie album? Nie soos, wat is daar aan die eniekie? Wat jy gaan doen nie? Alice. O, oh, ok, Elsie B. Ek is so jammer. Ok. Nou, hierdie een. Gaan jy nou so plak. Like so. Hierdie vou van jou, van M, nee? Hierdie van M, gaan jy vastsit. Nee? Aan die linkerkant net langs jou vou. Right next to your fold. Oeh, daar skryf hy. Julle, hier is een baie, baie mooi ding. En, ek het vir julle een verrassing. Is nie nodig om oor te doen, nie, Elsie B. Ja, dit het ek daarom reg. Ja, jy sien. M op die kortkant en N op die kortkant. Dan die hierdie een, N. Waar ons om hier geskoor het, nee, gaan jy om aan die rechterkant van M vastsit. On the right side of M, you can glue it. Bo op M, ja. Maar jou een vou loop hier naartoe, so, en die ander een loop so. So in ander woorde, as jy hom gaan opvou, gaan jy daar een vou hê, jou kwartduim, en jy gaan hier een kwartduim hê. Elsie, dit is nie eindelijk nodig nie, want jy gaan in elk geval hy goed toeplak. Ok, is julle met my? Is julle reg? M en N. Ok, dan, hierso is die page 1 waarvan ek praat. Ja, die 1 is groter as die ander 1 Burma.
Nou drip hier die borrelkie van my baie vannacht. En hoe kom? As jy kyk na jou instructies, gaan jy dan sien page 1. Page 1, dis reg, Elsabe. Page 1 gaan page M, waarop jy page M, hoe gaan ek het nou verduidelik? Rita, hier so is page M, nee? Dit word page 1, dit is page 2, dit is page 3, en dit gaan page 4 wees. So, M is 1, en sy achterkant is bladsy 2, en sy voorkant is bladsy 3, en M vir Mari, vir Marita, sy achterkant is bladsy 4. Oké, okay, goed. Bladsy 1, page 1, gaan ons nou hee vir O en P. Oeh, jylle. Oeh, is ook verkeerd. Oeh, moet nie 12 wees nie. Oeh. Hier, die voorkant van M. Waar is my lineaal? Wat is die? Hier is 10.5, so is 11.5, dis reg. Goed. Nommer O. Gaan jy, waar jy om geskoor het, daar stukkie afsny en om net weer een lijntje skoor. Ja, skoor, O is een halftuim te lang. Jy lyk het lang laas so baie foute gemaakt, nee? Ek dink so. Elsabe, kyk, hier is ons M, wat ons geplak het, nee? Dit ons N gevat, en N boop geplak. So in ander woorde, hier is die achterkant van Marita. Hier is die voorkant van Nelly. Nou gaan ons na, wie is nog hier wat sy naam met M begin? Marina. Dan gaan ons op Marina werk. Ok, nou gaan ons hier die bellyband vastsit. Ach, Elsabe, ek is so verskriklik jammer. Skies. Julle, maar ek was die hoeke lekker nie, hoor. Rather late than never. Hallo, Renai.
Nee, julle sit ander dinge en doen, daai vrou. Vra maar vir Annemarie Stein. Sy sit nie stil hierdie Renee nie. Ok, daar is oe op Marina. Is julle met my? Daar is die potlood dat ek hulle name skryf. Marina. Hierdie is Nelly. Marita. En wie is hierdie? Nelly Nagel. Ok. P word geskoor en gevou. En hy word links en rechts vastgesit. In die middel. Nolie vir hom mooi. In die middel, Cyril. Ek is baie dankbaar, Elsabie. En die ander een word aan die regterkant vastgesit. Like so. Nou gaan ons na page 2 toe, wat nagel is. Hier is ons nou nagel. Nou kan jy hom net so plak of jy kan hom sny. Nou wat ek gedoen het is ek net gou leer 'n kyk voordat ek hom afgesny. 3. Ja. Ja, was 3. Julle net wys wat ek gedoen het. Myne was aanvanklik so. Like so. Toe ek om 3 duim onder toe gevat en gemerk. En een wind van die kant af gevat en gemerk. Toe het ek my kraftmes het gevat, as ek hom kan kry. Weet nie waar sy nie, boeie sy. En ek het hom gestrek en gesny.
like so. So het is 3 duim van boer af, 1 duim van die kant af. Oop hier. Oké. Okay. Maar die keer, maar hier die keer, wil ek my pocket aan die linkerkant vastzet. Like so. Jy kan hom links of rechts vastzet. So in ander woorde, jy kan hom so vastzet, rechts, of jy kan hom links vastzet. Nee, ek dink ek moet my na rechts vastzet. Nee, ek dink ek wil hom links vastzet hierdie keer. Dit is nou key, nee? Is jylle reg? Goed. Elise, is jy reg, Marita? Net links van jou kwartduim. Goed, dit was nou nagel. Nou gaan ons na Nelly toe. O nee, ons bly nog by nagel. Skies. R. En, weet julle wat het ek gedoen? Ek het hierdie een gevat en ek het hom hier vastgesit, ook as 'n pocket. Op my klaar een het ek 2 pockets. Ja. Ag, maar het dan net 'n gedeelte gemis. Hallo Mariet. Weet julle wat, hier het ek 'n hele pocket vergeet. Ek dink, ek stop dit net hier. Want duidelik was ek nie by myself, toe ek hierdie ding gedoen het nie. Julle, ek kan nie vir julle so onvolledige ding gee nie. Ek is verskriklik jammer, dis tot waar ek gaan reg maak, en ek gaan dubbel seker maak dat my goed reg is. Ek sal vir julle e-mails uitstuur om te sê wat is verkeerd, en wat moet reg gemaak word, en ek sal 'n video maak, môre, van hoe hy moet aan mekaar gesit word, en, ja, hoe hy verder moet aan mekaar gesit word.
Ek het te veel onnodige foute gemaak op hierdie een julle. So ek is verskriklik jammer, ek vra nederig om verskoning. Ek sal vir julle die regte instruksies stuur. Dankie Marita, lekker slaap jy ook. Ek het net regtig te veel foute gemaak. Ek wil nie eers weet van die res nie. Veilig wees julle almal en dink maar asseblief aan Karen. Ja, ek wil ook aangaan, Elise, maar ek wil nie aangaan as ek so baie foute gemaak het nie. Ek dink nie dit het met die sny gekom nie, Mariet. Ek dink dit is met die scoring wat het verkeerd gegaan het. Good night, julle. Baie, baie dankie. Fluit, fluit. My story is uit. Lekker aand verder. Bye, bye.